teens, ons is terug and now we're going to do some theory on quadrilaterals. Vierhoeke. Teorie wat jy moet ken oor vierhoeke. Goed, dit is baie belangrik. As ons meetkunde wil doen, moet ons hierdie teorie baie goed ken. Let's start with the 6 different quadrilaterals that we must know the properties of. Ons begin heel bo by die parallelogram. Dit is die ouetjie wat basies wat 'n basiese een is. Ons gaan nou sien hoekom juffrou so sê. Then we work to the rectangle and the rhombus. En daaruit gaan ons die rhombus en die ruit is baie naby aan mekaar en die reghoek en die vierkant, die ruit en die vierkant is baie naby aan mekaar en die reghoek en die vierkant is ook baie naby aan mekaar. The two quadrilaterals that's a bit different is the trapezium and the kite. Goed, kom ons gaan kyk na die eienskappe van ons vierhoeke en ons begin by die parallelogram. Ons gaan kyk eers gou na die sye. The opposite sides of a parallelogram are parallel. So we can mark that, onthou, die oorstaande sye van 'n parallelogram is ewewydig. Okay, that's the first property. The next property regarding the sides is that the opposite sides are also equal to each other. Die oorstaande sye is ewe lank. That's the sides. Parallelogram se sye. Kom ons gaan en ons gaan kyk na 'n parallelogram se hoeke. Die oorstaande hoeke van 'n parallelogram is ewe groot. So daai hoekie en daai hoekie is ewe groot and that angle are equal to each other. Very important property to know very well. En dan kom ons by ons hoeklyne, the diagonals. Let's draw in our diagonals. Van die een hoekie na die ander hoekie is 'n hoeklyn, van die een hoekie na die ander hoekie is 'n hoeklyn. En wat baie belangrik is van hierdie hoeklyne van 'n parallelogram is dat ons moet weet hulle halveer mekaar. They half each other. Meaning this piece of the diagonal is equal to that piece of the diagonal en hierdie stukkie van die hoeklyn is gelyk aan daai stukkie van die hoeklyn. Very important. Dis nie alles gelyk aan mekaar nie, want kyk hier's 4 streepies, 3 streepies. Maar daai stukkie is gelyk aan daai stukkie and that part equals that part. Dit is alles wat ek moet weet van 'n parallelogram. Baie belangrik. Goed. Kom ons gaan nou na die reghoek toe. Graad 10, die reghoek het al die eienskappe wat die parallelogram ook het. Al die eienskappe. Maar hy het nog meer. So kom ons gaan sit die eienskappe eerste in wat hy dieselfde het as die parallelogram. Sy oorstaande sye is ook ewewydig. Opposite sides are parallel. Sy oorstaande sye is ook gelyk, net soos die parallelogram. Identically to the parallelogram. Kom ons gaan na die hoeke toe. The angles of the rectangle is more special than the angles of the parallelogram. Die hoeke van die reghoek is almal 90 grade in grootte. So dit maak hom nog meer uniek. 90-degree interior angles. En dan kom ons gaan kyk na die hoeklyne. Die hoeklyne van 'n reghoek halveer mekaar ook, maar hulle is elke stukkie is presies ewe lank. So that's very important. These pieces of diagonals are all equal in size. Baie belangrik. So wat maak hom nog meer spesiaal? Sy binnehoeke is almal 90 en sy hoeklynstukkies is almal ewe lank.
So let's go from the rectangle to the square. Die reghoek, die vierkant besit nou weer al die eienskappe wat die reghoek besit en nog meer. So kom ons gaan kyk. Let's go to the properties that it shares with the parallelogram or the rectangle. Goed, sy oorstaande sye is ewewydig. Same as the rectangle. Dan, sy sye is almal ewe lang. The sides are all the same in length. So dit maak hom nog meer spesiaal as die reghoek. Okay, let's go to the angles. Sy binnehoeke is ook almal 90 grade groot, soos die reghoek. And the last thing is the diagonals. Nou die hoeklyne is ook almal dieselfde in lengte. And the last property that a square got, that's very special. Daar waar hierdie hoeklyne mekaar sny, is ook 'n 90 grade hoekie. So daar's 'n 90, daar's 'n 90, daar en daar. So there where the diagonals intersect, there's a 90-degree angle. En dit is verskriklik belangrik dat jy dit moet weet. So let's go from the square now to the rhombus. Nou 'n ruit dra dieselfde eienskappe van 'n parallelogram, met ander woorde, sy oorstaande sye is ewewydig. Opposite sides are parallel. It shares the property of the squares that all the sides are equal in length. Dan deel dit die parallelogram se eienskap dat die oorstaande hoeke gelyk is. It's not all equal. The opposite angles are equal. And let's go to the diagonals. Ons hoeklyne, die hoeklyne van 'n ruit halveer mekaar, soos by my parallelogram. Met ander woorde, these two are equal en hierdie tweetjies is gelyk. Hulle is nie almal gelyk soos by die reghoek en die vierkant nie, maar hulle halveer mekaar. So daai stukkie en daai stukkie is gelyk en daai stukkie en daai stukkie is gelyk. And then the other property that 'n rhombus got too, wat 'n ruit ook het, is hy het ook soos die vierkant 90 grade hoeke hier waar die hoeklyne mekaar halveer. Very important. That property and that property of a rhombus and its square. Goed. Dit is hierdie vier hoeke wat baie dieselfde is en mekaar se eienskappe dra. Goed. Nou kom ons by die two odd ones out. The trapezium het nie baie eienskappe nie. Sy eienskappe is this pair of sides are parallel. Daai twee sye is ewewydig aan mekaar. Die twee horisontale sye is ewewydig aan mekaar. That's the only sides property of a trapezium. As ons gaan kyk na sy hoeklyne, dan kan ons sê, because these two are parallel, this angle and that angle are equal because it's alternate. En daai hoekie is gelyk. Hoekom? Want dit is ook as gevolg van ewewydige lyne, dis verwisselende hoeke. So that's the only properties of a trapezium. Goed, kom ons gaan kyk na 'n vleer, 'n kant. So if we look at the sides of a kite, we see that these two short sides are equal. That's adjacent short sides are equal en hierdie twee aangrensende lang sye is gelyk. Dis eienskappe van die sy. As ons gaan kyk na die hoeke, then we can see that this angle equals that angle, but that angle doesn't equal that angle.
So die horisontale hoeke is oorstaande hoeke is gelyk. And then if we go to the diagonals, ons hoeklyne, then we can clearly see that this vertical diagonal halves this angle en hy halveer ook hierdie hoek. The vertical diagonal half the top and the bottom angle. En dan kan ons ook sien dat die vertikale hoeklyn hierdie horisontale ouetjie halveer. Only the vertical diagonal halves the horizontal diagonal. En ons kan sien dat die hoeklyne ook 90 grade hoeke maak daar waar hulle mekaar sny. So these diagonals forms 90-degree angles where they intersect. So hierdie is nou verskriklik baie belangrik graad 10s, dat ons die vierhoeke se leerwerk 100% in plek moet hê as ons meetkunde somme met die vierhoeke wil doen, dat ons hierdie alreeds weet. Sien julle later vir nog 'n teorieklas.